Sit so en dan sluit ons die oë. Ons dierbare Heer en Hemel Vader, Heere, dankie vir nog een dag, dankie vir genade en dankie vir die liefde. Dankie dat ons vanochtend weer kan stil word, dankie dat ons ook op hierdie wijze vanochtend u weer kan aanbid. Dankie Heere, dat u nie beperk is tot een gebouw nie, en dankie dat u ook op hierdie wijze met elke van ons kom praat. Heere, my gebed is dat daar waar u woord nou oop lê, of nou ook gemaakt gaan word binnen verskeie huise, dat hy daar, Heere, met ons sal kom werk en deur die Gees met elkeen van ons sal kom praat. Gee dat hierdie woord ons sal verander, zodat ons ook hierdeur vrug sal kan dra, Heere, om een wereld daar buiten te gaan bedien. Wees met ons waar ons nou gaan saamlees en gee dat ons gedagtes vir die volgende paar oomblikke op u en u alleen sal focus, zodat ons sal kan hoor wat u vir ons wil sê. Wanneer ons het volgend bid, dan bid ons het ook in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Goeiemorgen, lieve gemeente. Het is my vanochtend weer een voorrecht om op hierdie wijze saam met u ook rondom die woord van ons hier te kan vergader. Vrienden, ons gaan volgend saamlees daar uit die boek van Handelinge. Ons lees uit Handelinge 3 uit daai bekende verhaal die genezing van die verlamde man. Ons gaan net die eerste 10 verse lees, Handelinge 3 vers 1 tot 10, maar ek wil u toch aanmoedig om deur die loop van die dag ook die hele hoofstuk te lees en u te gaan vergewis met die hele inhoud van hierdie gedeelte. Met dit gesê kan u die Bybel oopmaak, die tekst op die skerm ook, maar kom ons lees dan saam Handelinge 3 van vers 1 tot 10. Een middag om 3 uur, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar een man aangedra, wat van sy geboorte af lam was. Sy mense het om elke dag by die tempelpoort, wat mooi poort genoem is, neergesit, om by die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy vir hulle iets gevra. Petrus en Johannes kyk hom toe stip aan, en Petrus sê, kyk na ons. Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry. Maar Petrus sê,
Geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Hy vat toe die man se regterhand en help hom op, en onmiddellik het sy voete en enkel sterk geword. Hy het opgespring en regop gestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy geloop en gesing, geloop en gespring en God geprys het. Al die mense het gesien dat hy loop en God prys, maar toe hulle besef dat het hy is wat voor die tempel by die mooi poort gesit en bedel het, was hulle baie verbaas en verwonderd oor wat daar met hom gebeur het. Ons gaan net so ver saamlees vanoggend uit die woord van die Here, vriende. Liewe gemeente, sedert 2020 sy opwagting gemaak het, het verskeie gemeentes die gedagte van 'n 2020 visie gebruik as 'n maatstaf waar volgens hulle bediening hierdie jaar sou inrig. Waarna sou hierdie 2020 visie dan uiteindelik verwys? Dis gebaseer op 'n mediese term of dan nou 'n term 2020 visie wat hoofsaaklik deur oogkundiges gebruik word om te verwys na perfekte sig. Dit sou beteken in ou taal of in ou terme dat ek op 'n afstand van 20 voet ten minste kan sien wat ek moet sien. Ons is vandag bykans in die middel van hierdie jaar 2020. Sedert die begin van die jaar het daar baie dinge gebeur. Sedert die begin van die jaar het baie dinge selfs verander ook. Vriende, dalk het ons 2020 visie ook verander. En het dalk ook tyd geword dat ons 'n spreekwoordelike oogtoets moet ondergaan. Wanneer ons die gedeelte van Handelinge 3 lees en daarna kyk, moet ons hierdie gedeelte lees en verstaan teen die agtergrond van die apostels wat vurig was om die evangelie te verkondig. Jy sal onthou daar in Handelinge 1 het ons nog die gedeelte gelees van die apostels wat verskrik en half bang gewag het op die gawe van die Gees. En toe die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag en na Petrus se toespraak op hierdie dag is die eerste gemeente van plus minus of van 3000 plus lidmate gestig. Sedertdien kon niks die apostels keer nie. Sedertdien het hulle voortgegaan met die verkondiging van die evangelie. En is in daai agtergrond wat ons hierdie gedeelte vanoggend ook moet lees. Want sommer hier in die begin van die bediening van die apostels lees ons van 'n verlamde man wat van geboorte af lam was, wat daagliks by die mooi poort neergesit is om by tempelgangers te gaan bedel. En vanuit die staanspoor, vriende, as ons na hierdie 10 verse kyk en ons lees hierdie 10 verse dalk weer 'n keer en daarna dalk nog 'n keer, sou ons sien dat daar ontsaglik baie is wat in hierdie 10 verse gebeur. Baie detail wat vir ons genoem word, baie dinge waarvan daar melding gemaak word. In die eerste plek vertel hierdie vers vir ons onderliggend van volgehoue toewyding van die apostels, by name Petrus en Johannes. Dit was die gebruikelike biduur om 3:00 die middag en hier is Petrus en Johannes op pad tempel toe om te gaan bid. En dan lees ons daar in Handelinge 3 vers 2, wanneer die vers van ons sê, net toe word daar 'n man aangedra. So asof die aankoms van hierdie verlamde man heel toevallig was. En daar word dan in detail uitgebrei oor hierdie verlamde man. Dat hy van geboorte af lam was, dat hy nie maar by enige plek gesit het nie, maar by die mooi poort neergesit is om dan by tempelgangers te gaan bedel. En dan lees ons van die wonderwerk wat plaasgevind het. Petrus sê baie bekende woorde, geld het ek nie, die 53 vertaling het nogal gesê, silwer en goud het ek nie. En sê, maar wat ek het, gee ek vir jou, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Daarna het Petrus die man opgehelp, die verlamde man. Hy het nie net geloop nie, vriende, hy het sommer, ons lees daar, het gespring en gedans en God geprys. Wanneer ons dan vir een enkele oomblik vandag by hierdie wonderwerk stilstaan, en dit is nie eintlik die fokusgedeelte van vandag nie, maar net vir 'n oomblik, as ons vir 'n oomblik by hierdie wonderwerk stilstaan, dan dink ek dat u saam met my sou stem dat dit in alle fasette
een wonderwerk was. As jy vir 'n oomblik saam met my dink, het die onmoontlike hier moontlik geword. Het die onmoontlike hier sigbaar geword. Dis hoekom dit 'n wonderwerk genoem is, want hierdie man is van geboorte af lam. Met ander woorde, die spiere in sy bene en sy voete het nooit die geleentheid of kans gehad om te ontwikkel nie. Ons sien dat in die lewe van 'n baba dat dit baie nodig is vir 'n baba of noodsaaklik is vir 'n baba om eers te kruip voor hy loop. Die spreekwoord, vriende, in ons Afrikaanse taal sê ook, dis eers nodig om te kruip voor jy kan loop, want daarin lê die geheim vir die onderliggende ontwikkeling van die spiere wat nodig is. Wat jy moet dra die oomblik as jy loop. Die wonder lê egter hierin, niemand het hierdie man nog ooit geleer hoe om te loop nie. Hierdie man se spiere het nooit ontwikkel. En toch, toe Petrus sy hand uitsteek om hierdie man op te help, het hy nie net geloop nie, ons lees daar, hy het gespring en gedans, sonder dat iemand hom van loop geleer het. Vriende, net met hierdie paar gedagtes wat ek met u deel, denk ek sou u saam my stem dat hierdie 10 verse van Handelinge 3 volgepak is, met detail volgepak is in verskeie facette. Ek denk, ons sou selfs 'n reeks kon hou om in 'n preek by elk van hierdie fasette, afsonderlike fasette, te kom stilstaan. In die lig van ons 2020 visie, waarna ek verwys het, daar in die begin, is daar egter 'n ander dimensie, waarby ek wil stilstaan, in hierdie gedeelte van Handelinge 3. Vanaf Handelinge 3, vers 3 tot 5, vriende, wil ek, jy moet hier saam my oplet, na hoeveel keer daar verwys word, of melding gemaak word, van die begrippe kyk, of sien. Eers sien die verlamde man vir Petrus en Johannes. En toe kyk Petrus en Johannes hom stip aan. Daarna beveel Petrus die man, of vra Petrus die man, kyk na ons. Waarna die man na hulle gekyk het in die hoop. Wat sê hierdie gedeelte onderliggend, of wat sê boodskap lê daar binne hierdie verskeie gebruike van die woord sien of kyk. Vanuit die Griekse vertaling, toe die Bybel vanuit die Grieks uit vertaal is, het daar van die onderliggende betekenis van die woorde kyk of sien verlore gegaan. Want vanuit die staanspoor uit, het hierdie verlamde man vir Petrus en Johannes net gesien, soos hy enige ander mens gesien het wat by hom geloop het. Gesien het as 'n potensiële bron van inkomste. Vir hom het dit nie gegaan oor die mens nie. Vir hom het dit nie gegaan oor wie die mens is nie. Vir hom het dit gegaan oor wat hy van hierdie mens kon kry. Vir hom was die silwer en die almoes van hierdie mens vir hom belangriker as die mens self. En dan lees ons dat Petrus en Johannes toe hierdie man stip aangekyk het. En onderliggend word aandag hier geïmpliseer. Petrus en Johannes kyk na hierdie man met 'n toegespitste aandag. En is vanuit hierdie kyk, vriende, wat Petrus hierdie man beveel of hierdie man vra om ook na hulle te kyk. Om hulle nie net te sien as nog 'n potensiële bron van inkomste nie, maar om na hulle te kyk met 'n begrip. En is dan wanneer hierdie man so reageer deur te kyk met 'n begrip dat Petrus vir hom sê, dit wat jy soek, namelijk silwer of geld of almoese of goud, dit het ek nie. Maar wat ek het, sal vir jou soveel meer werd wees. Wat ek het, sal vir jou soveel meer waarde inhou. En dan sê Petrus vir hom, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Mense sou selfs so ver kon gaan, as om te sê dat die wonderwerk gerealiseer het, omdat die man reg gekyk het. Hy het uiteindelik ook reg gekyk wat 'n direkte heenwysing is na hierdie man se geloof. Vriende, dit sal selfs beter wees as ons Handelinge 3 vers 1 tot 10 vanoggend kon interpreteer vanuit die gedeelte van Handelinge 3 vers 11 tot 26. Jy kan dit later gaan lees vandag. Maar vanuit Handelinge 3 vers 11 tot 26 is dit asof Petrus vir daardie mense wat verbaas gestaan het en verbaas gekyk het na die genesing van hierdie verlamde man, hierdie man wat aan wie hulle so gewoond was wat maar gesit het en gebedel het,
dat Petrus eintlik vir hulle sê, hulle is blind. Petrus sê in hierdie gedeelte van Handelinge 3 vers 11 tot 26, gaan toets julle oë. Want hulle het lankal nie meer 'n 2020 visie gehad nie. Hy sê vir hulle daar in Handelinge 3 vers 12 tot 16, en ek gaan hierdie lees, jy kan dit saam met daar lees. Israeliete, hoekom is julle hieroor verbaas? Wat staar julle ons so aan asof ons deur ons eie krag of vroomheid gemaak het dat hierdie man kan loop? Die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, die God van ons voorvaders, het aan Jesus sy dienaar goddelike eer gegee. Ek voeg by, maar julle het hom nie gesien vir wie hy is nie. Julle het hom uitgelewer en hom voor Pilatus verwerp toe hy beslis het dat hy vrygelaat moes word. Hy was heilig en opreg, maar julle het hom verwerp en gevra dat daar vir julle 'n moordenaar begenadig moet word. So het julle hom, die leidsman, na die lewe toe doodgemaak. Maar God het hom uit die dood opgewek en daarvan is ons getuies. Deur die geloof in sy naam het hy die bene van hierdie man wat julle sien en ken sterk gemaak. Die geloof wat van hom kom, het die man volkome herstel. Hier voor julle almal. Vriende, Petrus se toespraak daar in die pilaargang van Salomo was eintlik 'n pleidooi vir hulle wie vir Jesus nie gesien het en geken het vir wie hy werklik is nie. Hierdie toespraak van Petrus daar in die pilaargang van Salomo het eintlik vir hulle gesê, dis duidelik dat julle nie meer 'n 2020 visie het nie. Dis duidelik dat dit tyd geword het dat julle julle oë moet laat toets. Gaan toets nou julle oë eerder nou terwyl dit nog nie te laat is nie. Jy kan dit lees daar in Handelinge 3 vers 19. En dink ek ook toe by myself, wat sê hierdie gedeelte vir ons vandag? As ons hierdie gedeelte vir ons in ons konteks vandag moet lees, wat sê die gedeelte van hierdie verlamde man wat genees is vir ons? Hierdie verlamde man wat reg moes kyk. Vra hierdie gedeelte eintlik vandag vir ons, vriende. Hoe kyk ons? Hoe kyk jy? Hoe lyk my en jou visie? Want so dikwels gebeur dit met ons dat ons sien, maar ons kyk nie regtig nie. Nie net in ons geestelike lewe nie, sommer in ons alledaagse lewe. Ons sien, maar ons kyk nie met aandag nie. Die lewe rondom ons gaan verby ons en ons gee nie aandag aan wat rondom ons gebeur nie. Liewe vriende, maar soveel meer ook in ons geestelike lewens. Ons sien nie vir Jesus vir wie hy werklik is nie. Met hoeveel aandag kyk ons na hierdie Jesus in ons lewe. Hierdie Jesus wat beskerm, hierdie Jesus wat vashou, hierdie Jesus wat 'n leidsman is, hierdie Jesus wat sy genade op genade vir ons elke dag uitstort. Sien ons maar vir Jesus, soos die verlamde man eers net vir Petrus en Johannes gesien het. Ons stel nie regtig belang in wie hy is nie. Ons stel meer belang in wat hy vir ons kan gee en wat hy vir ons kan doen. As dit die geval is, vriende, dan het dit tyd geword dat ons in 'n geestelike sin van die woord ons oë moet laat toets. Dat ons visie moet laat toets, want dan is daar lankal nie meer 'n 2020 visie in ons geestelike lewe nie. Ons kan nie hierdie Jesus sien as 'n soort middel tot 'n doel nie. Want dan sal ons hom nooit waarlik ken nie. Jesus staan vandag voor my en jou, soos Petrus en Johannes van ouds voor 'n verlamde man gestaan het. En Jesus rig vandag daardie uitnodiging aan my en jou. Kyk na my. Liewe vriende, Handelinge 3 vers 1 tot 10 vertel vir ons 'n wonderlike verhaal. 'n Verhaal van 'n wonderwerk. Nadat 'n man met 2020 visie na Petrus en Johannes gekyk het. As daar 'n wonderwerk gerealiseer het in die lewe van hierdie man, nadat hy reg gekyk het, kyk na ons. In die hoop. Kan u dink wat in my en jou lewe moontlik is?
kan nie denken aan die dingen wat in my en jou leven kan gebeur. En dien ons met die 2020 visie naar Jesus Christus ons verlosser kyk. Nou in hierdie tyd soveel meer, vrienden. In hierdie tyd waarin ons self bevind, te baie onzekere tyd, te baie onstabiele tyd, staan Jesus vandag voor my en jou met daar die uitnodiging. Kyk naar my. Nie net om raak te sien nie, maar om te kyk met begrip, en te kyk met de hoop, om te kyk, om te sien vir wie hy waarlik is. Daarom sluit ek vandag af met hierdie groot vraag. Dit is een groot vraag, maar het is een vraag wat net jy in jou geestelike leven kan antwoord. Hoe kyk jy? Amen. Kom ons sit so, en dan sluit ons hier. Ons trouwe Heer en iemand Vader, Heere, daar is eindelijk soveel ooreenkomste tussen ons leven en die leven van een verlamde man van wie ons lees in Handelinge 3. Heere, ons leven en die dinge wat in ons leven gebeur, die dinge waar ons nie dikwels beheer het nie, dit maak ons ook by wijze van spreken baie dikwels lam. So lam, Heere, dat ons nie kans sien om op te kyk. Dat ons maar net sien, dat ons maar meer belang stel in wat ons kan kry uit hierdie lewe uit, as die hand wat het vir ons gee. En moet ons vanochtend dalk, Here, ons hele lewe tot stilstand roep. Moet ons hele lewe tot stilstand roep, omdat ons op hierdie stadium bezig is om verkeerd te kyk. Want op hierdie stadium sien ons net, en ons kyk nie rarig nie. Ons gee nie aandig aan wat voor ons gebeur nie. Ons word as te ware blind deur ons omstandighede. Deur die dinge wat ons oë grond toe druk. Leer ons dan vanoggend deur om reg te kyk. Leer ons om na U te kyk. Leer ons om na U te kyk met 'n verwagting. Ek wil eintlik vanoggend bid, Here, kom toets ons oë en kom gee vir ons 'n 2020 visie. Kom toets ook ons geestelike vermoëns om na U te kyk. En kom stel dit weer in, Here, sodat ons 'n 2020 visie op U sal hê. Ondanks ons omstandighede, ondanks die dinge wat rondom ons gebeur, ook ondanks ons eie situasie wat ons dalk moedeloos laat. Here, hou ons vas ook in hierdie tyd in ons eie lewens, in ons eie geestelike lewens, en gee dat ons geestelik sal groei, dat ons geestelik in U sal vashou. Ek dink en bid ook vir elke gemeente lid en in die gemeente van Potchefstroom die Bil. Here, waar elke een stelselmatig terugkeer werk toe, en waar ons gehoor het dat soveel meer ook nou weer kan werk, is my gebed dat die elke lidmaat sal veilig hou, dat die kerk sal veilig hou. Here, dat in hierdie tyd van afsondering, waar ons nie noodwendig in die kerk as gemeente by mekaar kan kom nie, dat ons U nie sal vergeet nie. Dat wanneer ons as gemeente U weer saam kan inbid in U kerk, Here, dat ons daai geleende met albei hande sal aangryp, en dat ons U sal loof en prys en sal spring en dans, soos een verlamde man gespring en dans het, nadat U ook hom genees het. Heer, ons dra ons land op, en ons dra elkeen op wat siek is, en ons dra elkeen op wat alreeds op hierdie stadium geliefd is, aan hierdie virus afgestaan het. Hou ons vas, en soos U hierdie verlamde man genees het, Heer, kom en bring en bewerkstellig ook genesing, asseblief in ons midde. Vergeef ons sondes en al ons tekortkoming, ons bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Liewe vriende, dit is vandag ook dan Vadersdag, en wil ek van die geleentheid gebruik maak om aan elke vader in die gemeente 'n gelukkige Vadersdag toe te wens. Elkeen wat na hierdie video kyk, wat die voorreg het om 'n vader te wees, onthou dit is 'n voorreg. Maar ons waardeer julle as vaders, as pa's, wat met soveel liefde en soveel sorg vir ons omsien en ons versorg. Ons dank die Here dat hy ook
jou as papa, as 'n pa, vir ons gegee het. Mag u hierdie dag die seën van die Here in die besonder beleef en ervaar, en mag u die seën ook ervaar in die vrou en die kinders wat die Here vir jou gegee het. Koester hulle, pas hulle op, hou hulle veilig. Ons het jou as 'n pa in ons lewe verskriklik lief. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, vriende, en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly. Amen.